Lees saam twee kostbare gedeeltes uit die woord van die Here. En die eerste tekstvers kom uit 2 Kronieke 16 vers 9. Daar die welbekende kostbare tekstvers. Want die Here sy oë deurloop die hele aarde om diegene krachtig te steun wie sy hart onverdeeld op hom, dus die Here, gerig is. En dan nog een tekstvers hier uit Genesis 17 vers 1. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almachtige, wandel voor my aangezig, dan sal jy opreg wees. In ons Afrikaanse en Engelse Bybels is die Hebreeuwse name van die Here nie geskryf nie. En daarin is soms die kostbaarste waarhede opgesluit wie die God is wat ons aanbid. Ek denk aan daardie gedeelte en hoofstuk wat ek tyd gelede gesê het, wat Hagar gesê het, wie die God is wat aan haar verskyn het. En sy het hom hier genoem in Genesis 16 vers 13, El Roy, die God wat sien, die God wat ook vir my sien. En hier het ons nou in Genesis 17 vers 1, hier die woorde, God die Almachtige. Die Hebreeuwse woorde is El Shaddai. El wat beteken God en Shaddai wat beteken Almachtige. Een van die Hebreeuwse kenners sê, een directe vertaling daarvan wil eindelijk sê, ek is die kracht wat alle weerstand verbreek, of krag wat deur alle weerstand breek. Hier sê God vir Abraham, ek sal vir jou een God wees, wat alle weerstand verbreek. En het laat my dink aan wat David gesê het, dat God het deur my vijanden gebreek, soos water deurbreek, 2 Samuel 5 vers 20. En ek sien daar die waters van die klein William Dam, wat daar deurbreek, wanneer daar die sluise oopgemaak word. Dit breek eenvoudig deur, so breek God
door alle weerstand en door ons vijanden door. En nou kom God en geef vir Abraham die keuze om hom so roekeloos te vertrouwen. En Abraham kon kies, ek gaan die Heere roekeloos vertrouwen en hom op sy woord vat. Abraham het ook die keuze gehad, ek gaan op my eie insig staat maak, wat die woord in die Spreukeboek sê, maak nie staat op jou eie insig en vertrou nie op jou eie verstand nie. En so kom die Heere ook vandag na my en jou en daag elkeen uit wat sê, ek is 'n volgeling van Jesus, om die Heere roekeloos op sy woord te vat en net op God te vertrou. En dan kom die Heere en hy sê vir ons, maak so, maak sis, doen so, doen so. En die Heere verduidelik nie waarom jy so moet maak en waarom jy sis nie moet maak nie. Hy sê net, doen so. En elkeen wat het doen en wat het nog gedoen het, sal uitvind dat God is vir hom die God wat deurbreek deur alle weerstand. Al maak dit nie sin nie, al verstaan ons dit nie, as ons net die Heere kan gehoorsaam word en sy woord vat soos het geskryf staan, sal ons die resultate kry soos wat het geskryf staan. En elke keer soek God na 'n geleentheid en soek God na 'n persoon deur wie hy so kan werk om homself te openbaar in sy grootheid en heerlikheid. En naarmate God die geleentheid kry in persone wat hom roekeloos vertrou, het hy elke keer sy woord gestand gedoen en het hy nog niemand ooit gefaal nie. En ek kan nagaan, wanneer dit lyk dat die situasie nie uitgewerk het nie, was het nooit Godse skuld nie, maar altyd my en u skuld en die mense skuld wat nie precies gedoen het wat God vir ons voorgeskryf het om te doen nie. God kan my en jou nie faal nie, dis onmoontlik, hy is God die Almagtige, die God wat deurbreek deur alle weerstand. Kom ons kyk nou hier na Abraham se geval. Op 'n hoë ouderdom van Abraham kom die Heere by hom en sê vir hom, ek gaan deur jou 'n fisiese nageslag opwek. Dit gaan so baie wees, dat as jy die sterre kan tel, dit gaan soos die sterre wees. Dit gaan so baie wees, soos die sand aan die seestrand. En om nog verder te gaan, kom die Heere en sê, ek verander jou naam van Abraham na Abraham, wat beteken vader van menigte van nasies. Nou op daardie stadium sê die woord van die Heere was Abraham se liggaam verstorwe en so ook die moederskoot van Sara. Ons lees dit in Romeine 4 vers 18 en vers 19. Nou geliefdes, in ons menslike taal ons sê, die man sê, ek is oud, maar nog nie koud. Maar in hierdie geval was Abraham nou oud en koud gewees. Die nuwe vertaling praat dat Abraham was gedaan. En die liewe lewende Nuwe Testament vertaal daardie teks in Romeine 4 vers 19 as Abraham het reeds die een voet in die graf gehad. Gedaan, een voet in die graf, verstorwe, wil sê daar's nie 'n moontlikheid dat hierdie man nog kan kinders hê nie. En nou het Abraham die keuse. Hy kan sê soos wat iemand al gesê het, it's too good to be true, dis te goed om waar te wees. Of hy kan sê, Here, ek glo wat u sê, ek vat dit vir my, ek vat u op u woord. Ek lees vir ons hier Romeine 4 vers 19, en sonder om te verswak in die geloof het hy, dit is Abraham, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op, luister, nie gelet op sy eie liggaam wat alreeds verstorwe was en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. Nou geliefdes, hierdie onmoontlikheid wat hier, hy toe uitgedaag word, hy God in moet vertrou, het nie beteken dat hy nie bewus was van sy tekortkoming en dat sy liggaam verstorwe was. Hy was juist daarvan bewus, maar hy het 'n keuse gemaak
om op God te vertrouwen en naar die feiten te luisteren wat die Heere voor hem gesteld het, en niet te let op sy eie lichaam wat verstorven was, dat sy een voet reeds in die graf was volgens die Nieuwe Levende Testament nie, maar dat hy God sy woord vat boek kan dit wat hy sigbaar kon zien. Hy doelbewus nie daarna gekyk nie, hy het hom nie laat beweeg dier dit wat sy oë kon sien en sy lichaam kon voel nie. Hy het nie toegelaat dat hierdie dinge bokant Godse woord staan nie. Geliefdes, dis nie een geval dat een mens sê, hierdie siekte bestaan nie, hierdie pijn bestaan nie, maar jy vertrou God ongeacht, jy let meer op Godse beloftes as daar die pijn. So klompie weke gelede loop ek met een geweldige pijn hier in my gewrig. Waar het vandaan kom, weet ek nie, maar het is so seer, ek kan my nie behoorlik skeer nie. En die sondagochtend was ons in die diens gewees, en die Heere geprys en geaanbid, en maandagochtend na my draffie, doen ek een paar push-ups, en iewes skielik is my gewrig so reg, ek kan normale push-ups doen, deur my gewrig te buig, andersins moes ek het so op my vuiste doen. Iewes skielik het ek net besef, God het seker oor my vaardig geword, deur die krag van die Heilige Gees in ons diens, toe ons die Heere geprys het, en weg is alle pyne. Loof die naam van die Heere. Geliefdes, daarom, ons laat ons nie beïnvloed deur ons omstandighede, wat ons oë sien nie, maar ons roep na een ander naam, een Hebreeuwse naam van God, namelijk Yahweh Rapha, wat beteken die Heere, wat my gezond maak. Al sien ek hierdie probleem elke dag, dat my kind is nog nie gered nie, my man is nog nie gered nie, die siekte in my lichaam, die finansies wat tekort skiet, dan laat ek my nie daardeur beïnvloed nie, maar ek laat my beïnvloed deur God en sy beloftes, soos wat Abraham gemaak het. En Abraham was getrou, hy het aan El Shaddai vastgehou, die kracht wat deur elke weerstand van ons breek, en in hierdie geval, in sy geval, deur die fysische onmoontlike, deur die biologische onmoontlike, deur die genetische onmoontlike, deur die medische onmoontlike, en God het krachtig deur gebreek vir hom, en tot stand gebring, dit wat God beloof het, en Isaac is gebore. Oe, kan ons die Heere een heerlijke handeklapie gee, vir wat ons God en ons koning doen, prys sy heerlijke naam tot in ewigheid. Kom ons praat oor die gedagte van Isaac. Toe Isaac geoffer moes word, was hy al moet ons aanneem, was hy al 'n tiener gewees, want Isaac dra die hout die berg op, en Isaac het genoeg verstand om te verstaan, en te kan saampraat en te redeneer, en hy sê, hier is die vuur, en hier is die hout, en hier is die mes, maar waar is die lam vir die brandoffer? So sy vader het nie vir hom vertel op daai stadium, dat het hy is wat geoffer gaan word nie. So jammer dat ons nie precies weet wat op daardie berg gebeur het nie, maar daar is een van die wonderlikste geloofsverhale waarom ons kan dink. En ek is oortuig dat Abraham moes al vir sy seun vertel het, jy is die eersteling van een magnifieke wonderwerk wat God gaan doen, want uit jou gaan daar tevoorskyn kom een nasies van een menigtes. En Isaac se geloof sou gegroei het deur die jare soos wat sy vader vir hom vertel het, en soos wat hy gesien het sy vader met God wandel, en hy het alles geglo soos wat sy vader geglo het. Hebreërs 11 vers 17 en 18 vertel vir ons hoe dat Abraham so roekeloos in God geglo het, want sê die Bybel, hy het gereken dat God mag het om selfs uit die dode op te wek. Abraham sê eindelijk so by homself, ek gaan hier die kind nou offer, ek het nie een saak wat dan gaan gebeur nie, God het gesê, uit hierdie kind gaan nasies tevoorskyn kom, dis die Heere se saak wat verder gaan gebeur, ek moet net gehoorsaam wees, en net doen alles het, hoe bitter swaar om dit te doen. En ek glo dat Abraham vir Isaac, nie daar die dag hoef daar te gevang het op die berg en achterna te hardloop en om daar vast te bind teen sy sin nie, maar dat Isaac vrywilliglik gaan lê het, omdat sy vader se geloof ook oor hom oorgedra was. Iets in Isaac se hart, moontlik die volgende, ek glo hierdie God wat my vader dien, hy is ook my God. Ek gee my vandag vrywilliglik oor
En die Heere God het gesê dat hy uit my tevoorskyn gaan bring een menigte van nasies. So maak my maar vas, maak my maar dood, slag my maar, steek my maar met die mes dood en steek maar die vuur aan die brand. Maar ek glo God sal my opwek as dit nodig is, want uit my sal geslagte gebore word. Sien hier die roekeloosheid, hier die vertroue op God. En daarom wanneer dit so goed gaan, geliefdes, kan God nie regtig sy groot dade aan ons bekend maak en sy groot dade aan ons bewys nie en sy krag demonstreer. O, dit is 'n mooi tekst daarie, 2 Kronieke 6 vers 19, want die oë van die Here deurloop die aarde om diegene kragtig te steun wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. En geliefdes, nou wil ek vir u probeer duidelik visualiseer hoe dit daar op daardie oomblikies in die berg moes gegaan het. Ek het 'n boekie gelees van Jaco Tom, Die Vreemdeling, en dit is fantastisch beskryf daardie gedeelte van Abraham waar hy dan vir Isaac op die ouend moes offer. U kan hierdie boekie eintlik spesiaal koop sodat u net hierdie laaste verhaal kan lees wat tussen Abraham en Isaac gesê is. Onbeskryflik. Hoe dat Isaac uiteindelik nou daar lê en die gesprek tussen seun en vader terwyl Abraham met die mes gereed staan om sy seun dood te maak in geloof dat God sal onderneem. En hy het al klaar hier gevoel, hier oor sy ribbes, waar sit die hart, waar moet daar gesteek word. En die gesprek wat nou plaasvind en Isaac wat hier van onderaf sê, papa, gaan het seer wees. En dan sê Abraham, moontlik, my seun, pa sal vinnig maak, pa sal gauw maak, jy sal het nie eers voel nie. En dan sê Isaac, papa, ek het vir Bessie, dis die koei, beloof, ek sal by haar bevalling wees, wanneer die eerste kalfie gebore word. Sy moet oor 2 weke kalf, nou geliefdes, ons boerkinders, ons praat so met ons diere, jy wat honde het, sal weet, jy praat ook so met die honde, jy vertel vir hulle van goedjies wat gaan gebeur. En nou vraag Isaac, papa, sal papa by Bessie wees? En Abraham sê, ja my seun, ek sal by Bessie wees en ek sal vir Bessie bystaan al die tyd. En dan sê Abraham, nou ek sê nou vir jou, tot ziens my seun. En Isaac sê van onderaf, tot ziens papa. En nou staan hy daar gereed om met die mes die kind se hart te deurboor. En as jy so omblaai die volgende hoofstuk beginne in die boek waarvan ek nou vertel, Die Vreemdeling, dan hoor hy die geluid ver af. Abraham! Abraham skrik om half wakker en hy dink, wie roep so ontydig na my? Ek kan nie nou luister na daai stem nie. Ek moet nou handel terwyl ek nog moed het. En hy maak weer gereed, hy moet nou eenvoudig hierdie kind se hart deurboor terwyl hy nog moed het. Nou hoor hy weer die stem, Abraham! En hy sê, ach liewe land, wie kan nou so ontydig roep na my? En dan die volgende oomblik ervaar hy God se teenwoordigheid. En die Here wat sê, Abraham, doen jou seun geen kwaad nie. Maak die seun los, want nou weet ek dat jy jou enigste, jou seun, nie vir my terug gehou het nie. Geliefdes, geweldig, aantoenlik, roekelose geloof, soos wat ek en u God ook moet vertrou vir die onmoontlike, wanneer hy ons vra om sekere dinge te doen wat ons by hom hoor. Ek wil verwys na 'n volgende geval in 2 Konings hoofstuk 4, hierdie prachtige verhaal van die weduwe wat diep in die skuld was, en in daardie tyd was slavernij nog wettig geweest, en wat sou gebeur is, dat haar seuns moes verkoop word, sodat daardie geld gebruik kon word om haar skulde te vereffen. En toe kom sy by Elisa uit, en sy vertel die verhaal vir Elisa, en Elisa sê vir haar, gee my te kenne, wat daar in jou huis is, 2 Kronieke 4 vers 2, en sy antwoord soos ons dikwyls sê, die dienares het glad niks, behalwe, daar is 'n flesie met olie.
Nou ken u mense se redenasies. Ach, as ek net baie olie gehad het. Ach, as ek net daar een groot landerij kon gehad het. As ek net dit en dat gehad het, ons sê ook dikwels so, as ek net dit en dat gehad het, dan sou ek makkelijk dit kon en dat kon gedoen het. Jy ken daar die ou liedjie wat sê, little is much when God is in it. En ons weet van daar die 5 broodjies en 2 visjes, waarmee Jesus een menigte gespysig het, 5000 manne alleen. God soek net een wegspringplek vir een wonderwerk. Moses, wat is daar in jou hand? En hy dink, ach, ek het net hierdie staf, wat kan ek nog doen met hierdie staf? En hierdie staf word die instrument waardoor God wonders en tekens gedoen het in Egypte, en wat geslaan is oor die waters van die Rooi See, en die Rooi See het oopgegaan. Dan word een ou klein klippie in die slingervel van David, soos die koel van een .303 geweer, wat tevoorschijn kom, en vir Golia die reus tref, en hy omval daar, dood. Een oorkie in die hand van die weduwee, een geloof gegee, word meer as wat almal ingegooi het. Ons keer terug na die olie van die story van 2 Konings hoofstuk 4, Elisa sê, gaan leen nou nie te min kanne nie. Hy sê daardoor, gaan leen soveel as wat jy kan. Gaan leen baie kanne. Gaan leen alles wat jy in die hand kan kry. En dan sê Elisa weer ding wat vir die redenasie, vir die rede, vir die logika eindelijk absurd is. En dan giet jy nou uit daardie flesie van jou in die kanne in. Mense se rationele denke sal net rationele resultate kry. Maar as ons God vertrou, sal ons kry wat God kan gee. 2 Korintiërs 5 vers 7, wat sê ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. En die weduwee begin uitgiet, en is een kan is vol, en die volgende kan is vol, en die volgende kan is vol, en die volgende kan is vol. Die Bybel sê nie dat die olie opgeraak het nie, maar die Bybel sê dat die kanne het te min geraak en het opgeraak, prys die naam van die Here. En as hy genoeg kanne gehad het, dan sou sy, hoe grappender te wys, vandag nog daar gestaan het en olie uitgegiet het, want God se voorsiening kan nie opraak nie. Dit is ons geloof, dit was die vrou se geloof wat tekort geskiet het, maar die Here skiet nie tekort nie, prys sy wonderlike naam. Daar was genoeg olie gewees dat sy al haar skuld kon vereffen en betaal en genoeg gehad het om van te leef. God se wonderwerke is altyd genoegsaam, want hy is El Shaddai, God wat deur jou onmoontlike dinge breek, soos water deur breek, soos die groot sluise van die klein William Tam daar deur stort, so breek God deur die weerstande van my en jou en ons probleme deur. Een ander Hebreeuse kenner het gesê dat El Shaddai beteken ook God met borste. El Shaddai, wat beteken dat die Here voed ons soos wat een mama haar klein kindjie, babatjie sal voed deur borsvoeding. So suig ons uit God al ons lewenskragte wat ons nodig het. Ons ontvang alles van Hom. En ek vra vandag, is Hy jou El Shaddai? Is hy die God wat deurbreek deur al jou weerstande? Is hy die God wat voorsien in al jou behoeftes? Iemand vra, waarom sien ons nie meer die wonders en tekens van die ou dae nie? Nommer 1, ons het 'n luxe lewe. Ons gaan so maklik na die dokter toe. Ons kan mos betaal, ons het mos die geld. Ons hoef nie te bid, ons hoef nie te vertrou nie. Sommige die maklike manier. En ons het so gewoond daaraan geword, verslaaf daaraan geword. Die eerste ding wat ons doen en waarin ons dink, is dat die dokter moet nou help. In plaas dat ons sê, Here God, U is my voorsiener, U is my El Shaddai, op U vertrou ek, ek sal eers bid, en die Here vertrou, en ook ons rationele denke, ons logika, allemaal alles sê vir jou, dis onmoontlik dat dit kan gesond word, dis onmoontlik dat daar kan geheel word,
maar bij God zal geen ding onmoontlik wees nie, sê die woord van die Here. Nog een voller betekenis van die Here kan ons sê, hy is die sterk voedingsbron, hy is die grenslose voorsiener in al my en jou omstandighede. Ek wil dat ons vanmorgen die Here God aangryp, as daar geloof in jou hart is, staan saam met my, dan vertrouw jy saam met my God vir die voorsiening, vir die uitkomst, vir die deurbraak van jou behoefte vandag. Denk aan een specifieke behoefte en dan vertrouw ons die Here daarvoor vandag. Ons sit ons geloof by mekaar, ons vertrouw God vir die deurbraak wat net die Here alleen kan doen. Ek voel in my hart baie sterk dat daar iemand is wat iets nodig het vir die werk wat hy doen en om die Here daarvoor te vertrouw dat God vir jou daarin sal voorsien. Staan saam met my, dan bid ons, Hemelse Vader, U is El Shaddai, God die onmoontlike, die algenoegsame God, die God wat deurbreek deur al ons weerstand en deur alle weerstand wat ons teekom. Bid vandag dat U vir ons mense sal voorsien, dat U wonderbaarlik sal onderneem, elkeen Here wat daar staan met 'n behoefte. Here, sou dit aan werk wees, sou dit wees aan iets by sy werk wat hy reeds besit, 'n werk wat hy reeds besit, dat U daarin wonderbaarlik sal voorsien. Here, as daar mense is wat U vertrou vir 'n motorkar, mag U vir hulle onderneem. As daar mense is wat U vertrou vir huisvesting, dan bid ek dat die Here vir hulle sal onderneem. As daar mense is wat die Here vertrou vir 'n lewensmaat, dan bid ek, Here, voorsien die regte lewensmaat op die regte oomblik. Is El Shaddai, geen ding sal by ons God onmoontlik wees nie. Here, as daar siekte in die liggaam is, dan bid ek, Here, dat U die geneesheer sal word. Here, U is die God wat as ware vir ons bors voed. Van U suig ons al die lewenssap wat nodig is. Ons verklaar dit vandag. U is daardie God vir ons. Net soos wat Abraham U vertrou het, so wil ons in vertroue leef, soos wat Isaac geglo het, so wil ons glo. Here, altyd deur, help ons Here om nie te let op die omstandighede nie, maar Here, te let op U wat groter is as alles. En ons prys U daarvoor, Here, wat behoefte daar ook al mag wees, wat iemand nou in sy hart daar noem voor U, hoor en sien, en strek die hand na hom of haar uit en onderneem na die rykdom van die genade. As ek dit bid, Vader, in Jesus naam, Amen. Terwyl daar geleentheid is, en daar mense is wat moontlik nie hierdie God ken nie, wil ek jou geleentheid gee om jou hart vandag vir Jesus te gee, die redder, verlosser, saligmaker. Snap en verstaan dat Christus Jesus het in jou plek gesterwe. En as jy dit aanvaar en hom volg, maak jou 'n kind van hom. Buig jou hart nou voor die Here, sluit jou oë en bid hierdie gebed in opregtheid agter my aan. En sê, Hemelse Vader, ek kom na U vandag. Ek wil graag U kind wees. Vergewe my al my sonde, was my in die bloed van Jesus Christus, reinig my Here van al my verkeerde dade, alles wat ek verkeerd gesê het, alles wat ek verkeerd gedoen het, alles wat ek verkeerd gedink het, Here, ek vergewe alle mense wat my te na gekom het, ek nooi U Jesus, kom woon deur U Heilige Gees in my hartskamers, en word die Here van my lewe. Ek gaan nie volg, ek gaan nie dien, ek sal Bybel lees, ek sal bid, ek sal kerk toe gaan om U te soek en U te dien elke dag van my lewe. Ek breek met die verkeerde vriende om U te volg in Jesus naam en ek dank U nou daarvoor. Amen. Die berge kan wankel en val in die see, al nader 10.000 my tree vertree. Die Here van Israel is met my, vertrou op die Here, hy regeer. Die berge kan wankel en val in die see, al nader 10.000 my tree vertree. Die Here van Israel is met my, vertrou op die Here, hy regeer.
Ik zal mijn stem ophef in die Heere prijs. Hij heeft genade aan mij bewijs. Ik zal mijn stem ophef in zijn lof bezin. Vertrouw op hom, hij zal vreugde bring. Ik zal mijn stem ophef in die Heere prijs. Hij heeft genade aan mij bewijs. Ik zal mijn stem ophef in zijn lof bezin. Vertrouw op hom, hij zal vreugde bring. Die bergen kan wankel en val in die zee, al nader 10.000 mijn drieën verdreef. Die Heere van Israël is met mij, vertrouw op die Heere, hij regeer. Die bergen kan wankel en val in die zee, al nader 10.000 mijn drieën verdreef. Die Heere van Israël is met mij, vertrouw op die Heere, hij regeer. Ik zal mijn stem ophef in die Heere prijs, hij heeft genade aan mij bewijs. Ik zal mijn stem ophef in zijn lof bezing, vertrouw op hom, hij zal vreugde bring. Ik zal mijn stem ophef in die Heere prijs, hij heeft genade aan mij bewijs. Ik zal mijn stem ophef in zijn lof bezing, vertrouw op hom, hij zal vreugde bring. Ik zal mijn stem ophef in die Heere prijs, hij heeft genade aan mij bewijs. Ik zal mijn stem ophef in zijn lof bezing, vertrouw op hom, hij zal vreugde bring. Vertrouw op hom, hij zal vreugde bring. Vertrouw op hom, hij zal vreugde bring.